Hierdie boodskap na toe gebring deur Skatte in die Hemel. Gaan sluit graag by ons Facebookgroep aan vandag. Vandag se skriflesing kom uit Josua 1 vers 5. Niemand sal voor jou stand hou al die dae van jou lewe nie. Soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Vandag se boodskap is getiteld Die Vakleerling. Toe sommige werkgewers gevra is wat 'n goeie vakleerling of assistent sal maak, het hulle gereageer dat hulle iemand wat bereid is om te leer, sal huur of aanstel. Nou in die Bybel is Joshua 'n baie goeie voorbeeld van 'n vakleerling of assistent. Ons onthou Joshua natuurlik vir die tyd toe hy rondom die mure van Jericho gemasseer het. Hy het ook sekere belangrike verantwoordelikhede gehad as 'n spioen en as 'n soldaat. Maar hy was dikwels in die skaduwee van iemand anders, Moses. Vir 40 jaar het Joshua as Moses se assistent, hulp en vakleerling gedien. God neem sy eie tyd om ons voor te berei vir diens. Soms is daardie tydperk van wag so waardevol om al die nodige strategieë en doelwitte eers te leer. Joshua het Moses se geloof in God waargeneem. Hy het geleer wat dit beteken om nederig te wees, hoe om onderrig te gee en hoe om 'n ware dienaar van God te wees. Selfs 'n vertoning van Moses se humeur was 'n geleentheid om te kyk en te leer. Deur tyd saam met Moses te spandeer, het Joshua dinge geleer wat nie uit 'n boek geleer kon word nie. Joshua se eie tyd om te lei het gekom, en toe dit gekom het, kon hy op God se belofte aan hom vertrou. God het aan hom beloof, soos ek met Moses gewees het, sal ek met jou wees. Ek sal jou nie begewe en jou nie verlaat nie. Jy sien, 'n persoon wat nie bereid is om te volg nie, sal ook nie bereid wees om te lei nie. Kom ons bid saam. Ons Hemelse Vader, ons vra dat U ons sal help om goeie volgelinge te wees en ook bereid te wees om te leer en te volg. En as dit U wil is, ook om te lei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. As u soortgelyke boodskappe wil ontvang maandag tot Vrydag, sluit aan by ons WhatsApp broadcast groep. Stuur net jou nommer na 072 581 2973.